Vanmôre Here is ons gebed dat U vir ons die woord sal oopbreek. Dat ons na U stem sal luister en dat ons ons lewens sal inrig volgens hierdie woord. Want is nie mense woord nie, is nie 'n mens wat dit uitgedink het. Maar Here, is U. Dis U woord. Ons loof en ons prys U naam. Amen. Handelinge 1 van vers 9 af. Kyk, hulle het die opdrag gegee. Hulle gesê hulle gaan die Heilige Gees ontvang en hulle moet sy getuies wees. Dan vers 9 en nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien. En 'n wolk het hom voor hulle oë weggeneem. Kan jy dink as jy daar gestaan het? Kan jy dink wat sou? Jy staan daar en die volgende oomblik is jy 'n wolk. Jesus was by jou gewees, die volgende oomblik is hy weg. En toe hulle nog stip na die hemel kyk terwyl hy weggaan, staan daar twee manne in wit klere by hom. Wat sê Galileese manne? Waarom staan julle en kyk na die hemel? Hierdie Jesus wat van julle opgeneem is in die hemel sal net so kom soos julle hom na die hemel sien wegvaar het. Daarop draai hulle om na Jerusalem van die berg af wat genoem word Olyfberg wat naby Jerusalem is. Sabbat reis ver. Net tot so ver. Geseënd is elkeen wat die woord hoor en dit ook gehoorsaam. Een van die belangrike dinge, as ons deur die Bybel werk, en spesifiek met Handelinge, is dit net so belangrik. En nie hulle het gesien terwyl ons deur Hebreërs gewerk het. Wat het ons die hele tyd gedoen as ons met Hebreërs gewerk het? Ons het terug beweeg na die Ou Testament. Die Ou Testament. Want jy kan nie Hebreërs verstaan het as jy nie na die Ou Testament gekyk het. Met Handelinge is dit so belangrik dat ons nie die Ou Testament verlaat nie. OK, baie mense het al voor hierdie gedeeltes kom staan van die hemelvaart, die uitstorting van die Heilige Gees. En dan het hulle beelde gebruik wat duidelike beelde is van die Ou Testament en hulle het nuwe idees rondom dit gevorm wat niks uit te waai het met by die Bybel. OK. So dit is baie belangrik. Ons gaan praat ook met die uitstorting van die Heilige Gees. Jy sien, daar gaan vlamme op hulle neer. Wat was die betekenis daarvan? Al hierdie goedes moet ons gaan soek in die Ou Testament. Ou Testament is baie duidelik. En dieselfde hier as ons praat oor die wolk. Die wolk wat hom kom wegneem het. In die Ou Testament, wat het God gedoen nadat hy vir Israel uit Egipte uitgevat het? Deur die Rooi See en hulle is op pad na die beloofde land toe. Hoe het God sy teenwoordigheid aan hulle geopenbaar? Wat was daar gewees in die dag terwyl hulle die dag besig was om te loop? 'N wolk, 'n wolk was daar. En in die nag 'n vuurkolom. So onthou die vuurkolom, ons gaan nog daarby uitkom. Daar's soveel van hierdie beelde wat verryk word in Handelinge wat ons soveel beter verstaan vanuit die Ou Testament. Die wolkkolom was daar gewees. En die wolkkolom het hulle beskerm teen die hitte, teen die son. Hoe ongelooflike beeld van dit wat die wolkkolom kom doen het. Maar daar was meer gewees. Eksodus 16 vers 10. En onderwyl Aaron die hele vergadering van die kinders van Israel toespreek, draai hulle na die woestyn toe en met eens verskyn die heerlikheid van die Here in die wolk. OK, Eksodus 16 vers 10. Wat gebeur is, hulle draai om en ewe skielik kom hier die wolk. En wat is die wolk? Die heerlikheid van die Here. Die heerlikheid van die Here. Die teenwoordigheid van die Here was uitgebeeld in 'n wolk. Eksodus 19 vers 9. En die Here het met Moses gespreek, kyk, ek sal in 'n dik wolk na jou toe kom, dat die volk kan hoor as ek met jou spreek. En hulle ook vir altyd aan jou kan glo. Van Moses het die woord van die wolk aan die Here meegedeel. So hy deel dit vir hom mee vir God. God sê ek gaan aan jou verskyn in 'n dik wolk. En die volk gaan hoor as ek met jou spreek, sodat hulle weet die woorde wat Moses praat is die woorde van God. God se teenwoordigheid praat met Moses en die res van die volk weet dit is God wat nou met ons gepraat het.
Ek wonder dat terwyl ek besig is om te praat, dink jy onmiddellik aan die Nuwe Testament en aan Jesus. Ek hoop jy is daar. Ek hoop terwyl ek besig is om met jou te praat, as jy in die Nuwe Testament by Jesus in Johannes. Ons gaan nou by Johannes uitkom. Maar in Johannes begin Johannes en hy sê, in die begin was die woord gewees. Was die woord gewees. Eksodus 24 vers 15. Toe Moses die berg opklim, het die wolk die berg oordek. So Moses het ingegaan en het ingegaan in die wolken, van wie was in die wolk gewees? Die heerlikheid van God was in die wolken. Wat sou hy ontvang in die wolk? Wat sou hy ontvang daar bo op die berg? Die 10 gebooie sou hy ontvang. Wonderlik, God se teenwoordigheid. Dan vind daar twee keer plaas in Eksodus en weer in Konings. As Salomo die tempel inlei vir Konings, vind daar iets plaas rondom die tempel. In Eksodus, as die tabernakel, vind daar ook iets plaas met Moses hulle. Kom ek lees die twee gedeeltes. Eksodus 40 vers 34 en 35 en 1 Konings 8 vers 10 en 11. Kom ons lees Eksodus 40 vers 34. Toe die wolk die tent van samekoms oordek, en die heerlikheid van die Here het die tabernakel gevul. OK? So die tabernakel sou die plek wees van wat? God se teenwoordigheid. En eenmal in 'n jaar sou die hoëpriester in die allerheiligste ingegaan het, maar hier is God se teenwoordigheid nou. En as God se teenwoordigheid oor die tabernakel is, wat gebeur met die res van die mense? Kan hulle in die tempel ingaan? Nee, nie eens Moses of Aaron kan in die tempel. God se teenwoordigheid is daar. Hy is heilig. En dan vers 35, sodat Moses nie in die tent van samekoms kon ingaan nie, omdat die wolk daarop gerus het en die heerlikheid van die Here die tabernakel gevul het. 1 Konings 8 vers 10 en 11. En toe die priesters uit die heiligdom uitgaan, het die wolk die huis van die Here vervul. En die priesters kon vanweë die wolk nie staan om diens te doen nie, want die heerlikheid van die Here het die huis van die Here vervul. So die priesters kon nie meer diens doen nie. Priesters is buitekant, God se teenwoordigheid is daar, en omdat sy teenwoordigheid daar is, het mense die vrees gehad. Die heerlikheid van die Here is met ons. En daarom, as jy mooi onthou van Johannes, toe ons deur Johannes gewerk het, gebeur iets amazings by Johannes. Ek wil hê jy moet jou Bybel oopmaak by Johannes 1, dan lees ons dit saam. Johannes 1 vers 14. Johannes 1 vers 14. Ek gaan die hele gedeelte lees en dan wil ek so vinnig vir julle verduidelik wat beteken hierdie woorde. Ons het daaroor gepraat deur ons Johannes gaan het, maar dit is goed om mekaar weer daaraan te herinner. Johannes 1 vers 14 en die woord het vlees geword en het onder ons gewoon. OK. En ons het sy heerlikheid aanskou. 'N heerlikheid soos van die eniggeborene wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. Dit is so amazing mooi. OK, so luister hierna. En die woord het vlees geword. Die woord het vlees geword. Die woord van God word vlees. En hy het onder ons gewoon. Die woord daar vir Grieks vir woon is skeino, wat beteken tabernakel. Hy tabernakel by ons kom maak. Dis die Griekse woord. Hy het kom tabernakel by ons maak. So wat gebeur in die Nuwe Testament? In die Nuwe Testament kom die woord en hy kom af en hy kom maak tabernakel by ons en hy word God met ons. Immanuel. Hy is God met ons. Hy kom wandel saam met ons. Ons gaan nou uitkom by die wolk, want jy gaan sien hoe mooi is hierdie metafoor wat deurgetrek word die oomblik as ons verstaan wie Christus is, wat hy kom maak het. Hy kom maak tabernakel. Dan gebeur daar iets, terwyl Jesus op aarde was. Op 'n stadium gaan hy en van sy volgelinge, wat hy saam met hom nooi, en hulle gaan op teen die berg. Onthou julle hierdie gedeelte. Alraai, goed. In Lukas 9 vers 34 word dit vir ons vertel.
Maar toe hy dit sê, kom daar 'n wolk. OK, so hy het met hulle gepraat, hy het met wie was die twee persone wat saam met hom op die berg was? Moses en Elia gewees. Wat verteenwoordig Moses en Elia? Die Torah en die profete. Neviim, die profete. Dit is wat hy verteenwoordig. Hoekom? Wat sê Jesus vir die Emmausgangers as hy saam met hulle wandel? Wat sê hy vir hulle? Die wet en die profete het alles getuig oor my. Het alles getuig oor my. Nou sê hy op die berg en terwyl hy op die berg is, wie wat gebeur? Moses en Elia verskyn saam met hom. En waarvan gee hulle getuienis vir enigiemand wat die Ou Testament verstaan? Dis die een van wie ons getuig het. Dis die een van wie ons getuig het. En dan wat gebeur? Nadat hulle dit klaar gedoen het, maar toe hy dit sê, so klaar gepraat het, kom daar 'n wolk, en oordek hulle, en hulle het bang geword toe daardie manne in die wolk ingaan. So waarheen gaan die manne as hulle in die wolk ingaan? Teenwoordigheid van die Here. Dis wat gebeur met die wolk. Die wolk beeld uit die teenwoordigheid van die Here. En dan kom daar 'n stem, vers 35. En daar kom 'n stem uit die wolk wat sê, dit is my geliefde seun, luister na hom. Wat het gebeur in die Ou Testament? Wat sê God? Toe hy sal kom in 'n dik wolk, en wat sal hy doen vir Moses? Sodat die mense na hom sal luister. Hy sal sê, en hy sal praat, sodat die mense weet, God het met Moses gepraat, sodat hulle na Moses sal luister. Hier kom die wolk, en God se stem kom uit die wolk uit. En wie nou moet hulle luister? Sy seun, die beelde is orals besig om ons te roep en te sê, hoorie, verstaan julle wat Jesus kom doen het? Verstaan julle dat hy die beelde kom vervul het van die Ou Testament? Nou sou hy weggaan. Die een wat tabernakel kom maak het, sal nou weggaan. Hy sal wees in die teenwoordigheid van God, want dit is voorspel. Dis voorspel in die psalms wat gesê het, hy sal sit aan die regterhand van God, van waar hy sal kom om te oordeel. Hy sal nou in die teenwoordigheid van God ingaan. Terwyl hulle besig is om te kyk, staan daar twee engele by hulle. Natuurlik, die twee is die Ou Testamentiese beeld van wat? Twee of drie getuies. Hulle is die getuies. Die twee engele is die getuies van wat? Van hoorie so, dit wat plaasvind, gaan weer plaasvind. Julle sien Jesus hier opgeneem word, hy gaan weer terugkom net soos hy opgeneem is. En dan die volgende oomblik is hy weg. Voordat ons teruggaan, ek wil praat oor hierdie hele wonderlike beeld van hy sal weer terugkom. En hoe die Ou Testament vir ons vertel van die een wat sal terugkom en hy sal terugkom op die wolke. Ons gaan daarna kyk in die Ou Testament. Hoe dit uitgebeeld word van die een wat sal terugkom en dat wat sal terugkom op die wolke. Maar die engele vra vir hulle, waarom staan julle so en kyk? Nou ek weet, baie keer is daar beelde in die Bybel wat hoe meer ons die Bybel leer ken, hoe beter begin ons die beelde te ontdek. Maar daar gebeur iets amazings in die Ou Testament waar daar ook 'n ewe skielike wegvat was. Wat 'n profeet was op 'n stadium net weggevat? Elia, dieselfde een wat op die berg verskyn en kom getuienis lewe. Hierdie Elia word op 'n stadium weggevat. Maar hy stap saam met Elisa. Elisa sou die nuwe profeet wees. En natuurlik Elisa sê vir hom nadat Elia sê wat begeer het, sê ek wil dubbel van jou gees hê. En toe sê hy as jy my sien opvaar, dan sal dit wees wat jy kry. Hy sien dan hoe Elia opvaar. Kyk, ons gaan op 'n stadium as ons kom by die uitsorting van die Heilige Gees, gaan jy sien dat die wat hom gesien het opvaar, ontvang die krag van sekere tekens en wonderwerke. Dis amazing as jy deur Handelinge gaan kyk hoe daai bevestig word. Maar kom ons los dit eers daar. Hierdie Bybel is amazing, is dit nie? OK, so kom ons gaan net gou vir 'n oomblik terug. Hulle sien hom weggaan en nou wat gebeur is die profete seuns, toe hulle by Elia, by Elisa kom en sê Elia is weg.
Lisa vertel vir hulle. Toe sê hulle nee. Miskien het die Here hom net 'n reentjie gevat en hy word toe ergens gedrop. So ons gaan hom soek. Nee sê Lisa, hy sal nie. Hy's opgevat in die hemel. OK, en hierdie beeld van 'n manne wat hom nie wil glo nie, word uitgebeeld hier in hierdie gedeelte. Waar die getuies nou kom en vir die mense sê, julle sien hom opvaar, julle sien hom verdwyn voor julle oë, onthou, hy kom net so, kom hy terug. En niemand van hierdie manne het hom gaan soek nie, want hulle het geweet, die getuies is waar. Die getuies is waar. En daarom gaan hulle weer terug na Jerusalem toe. Hy sal net so terugkom. Nou kom ons gaan kyk in die Ou Testament, wat word vir ons vertel oor die wederkoms, die terugkom van Jesus Christus. Daniël 7. Daniël 7 van vers 9 af. Daniël 7 van vers 9 af. Daniël 7 vers 9. Ek het bly kyk totdat trone reg gesit is en die oue van daag gaan sit het. God het gaan sit. Sy kleed was wit soos sneeu en die hare van sy hoof so skoon soos wol. Sy troon was vier vlamme, die wiele daarvan 'n brandende vuur. Vers 10. 'n Stroom van vuur het gevloei en voor hom uitgegaan. 1000 × 1000 het hom gedien en 10000 × 10000 het voor hom gestaan. Die gereg het gaan sit en die boeke is geopen. Vers 11. En ek het toe bly kyk vanweer die stem van die groot woorde van wat die horing gespreek het. En ek het bly kyk totdat die dier gedood en sy liggaam vernietig en aan die brandende die verbranding deur vuur oorgegee. Dis die natuurlike anti-kris. Die anti-kris word vernietig. Vers 12. Ook aan die ander diere is hulle heerskappy ontneem en verlenging van die lewe sal hulle gee tot op die tyd en die uur. So God sê, al die verskillende bevolkinge, die verskillende regerders wat hy uitgebeeld het in die droom van Nebukadneser, al hierdie ouens is verwoes. God het hulle aangestel, God het hulle opgestel vir 'n bepaalde tyd en uur. En die oomblik as hulle regerings ophou, hou God dit laat ophou. Hy bring dit tot 'n einde. Tot die tyd en die uur. God het dit bepaal wat die tyd en die uur is vir elke liewe regeringsstelsel wat daar is. Het God dit voor bepaal. So daar kom hy einde dan. Dan vers 13. Ek het gesien in die naggesigte en kyk, met die wolke van die hemel, het een gekom soos die seun van die mens. En hy het gekom tot by die oue van daar en hulle het hom nader gebring voor hom. So, ons het die seun word voorgebring voor die Vader. OK? En hoe kom hy? Met die wolke. Met die wolke, die teenwoordigheid, die heerlikheid van God word uitgebeeld. Dan vers 14. En aan hom is gegee die heerskappy en die eer en die koningskap en al die volke en nasies en tale het hom vereer. Sy heerskappy is 'n ewige heerskappy wat nie sal vergaan nie en sy koninkryk een wat nie vernietig sal word nie. Hy is die een wat gaan kom met die wolke. En dan hom kry jy as Jesus praat met sy volgelinge, gaan hy dit oor en oor vir hulle herhaal. Hier is maar net een gedeelte, Markus 14 vers 62. En Jesus sê, ek is. En almal wat die seun van die mens aan die regterhand van krag van God sien sit en kom met die wolke van die hemel. Openbaring 1 vers 7. Kyk, hy kom met die wolke en elke oog sal hom sien. Ook hulle wat hom deursteek het. En al die geslagte van die aarde sal oor hom rou bedryf. Ons sien die wonderlike beeld in Openbaring dat die oomblik as Jesus weer terugkom en hy die sekel in sy hand. Dis hy wat die waarheidbakke gaan trap. OK, dis hy wat dit gaan doen. Dan kom hy terug en wat doen die mense, die konings en die slawe en almal as hulle hom sien? Hulle vlug in die rotskere en onder die berge en hulle sê, val op ons en bedek ons van die heerlikheid. O,
Openbaring 14 vers 14, en ek het gesien en kyk, daar was 'n wit wolk, en een soos 'n mens se seun wat op die wolk sit, met 'n goue kroon op sy hoof en in sy hand 'n skerp sekel. En 'n ander engel het uit die tempel gekom en sy met 'n groot stem geroep, en aan hom wat op die wolk sit, slaan die sekel in en maai, want hier het vir u gekom om te maai, omdat die oes van die aarde oorryp geword het. Dit is die toestand van die wêreld, hulle is oorryp, hulle is siek in die sondes van hulle. En hy wat op die wolk sit, het sy sekel oor die aarde laat gaan, en die aarde is afgemaai. Nou is dit baie belangrik. As ons praat van die heerlikheid van Christus wat gaan terugkom op die wolke, en jy praat van 'n klomp disippels wat moes teruggaan vir die uitstorting van die Heilige Gees, is dit belangrik om te besef dat ja, Jesus Christus gaan terugkom op die wolke, maar vir een groep gaan dit 'n fees wees en die ander groep gaan dit hel wees. En letterlik ja, as Christus verskyn op die wolke. En daarom het ons 'n taak, waar ons laas week ook oor gepraat, daar's 'n taak wat ons opgelê is, terwyl ons op hierdie aarde is en wag vir die wederkoms van Jesus Christus. Ek moet vir jou sê, een van ons grootste probleme vir die kerk van die Here Jesus Christus vandag, is dat die meerderheid Christene lewe nie meer met die afwagting dat Jesus Christus gaan terugkom. Om die waarheid te sê, ek en meerderheid Christene verlang nie om dood te gaan. So graag hy Jesus moet by ons kom, maar ek wil net nie graag daar kom nie. Ewe skielik het ons vandag so lekker geraak in die wêreld waar ons lewe, dat ons geen meer behoefte het dat Jesus Christus moet terugkom nie. En moet nie vir my sê, jy het 'n behoefte dat hy moet terugkom nie. Is jy bereid om jou lewe te verloor vir hom? Is jy bereid om hom gehoorsaam te wees en jou lewe te verloor? Ons wêreld het so behep geraak met hier en die nou, dat selfs 'n siekte wat ons vandag tref, wat nie ongekend was deur die geskiedenis nie. Deur die geskiedenis het mense erge siektes gehad. En ek het julle al vertel, wat het gebeur in Rome toe die erge siektes uitbreek? Wat het die Christene gedoen? Die Christene het in Rome in beweeg en die mense gaan versorg. Hoekom? Was nie bang om te sterwe nie. Hulle was nie bang vir die dood nie. Die groot probleem vandag is mense, dat ons so verknog geraak het oor die wêreld waarin ons lewe. Ons het so lief geraak vir die wêreld waarin ons lewe. Dit gaan so oor ons families vir ons, en ek wil nie my familie verlaat nie, my kinders en al die goeders. Dat ons vergeet dat die Here sê, as jy my nie liewer het as jou kinders nie, as jy my nie liewer het as jou vrou of jou man nie, as jy my nie liewer het as jou familie nie, as jy my nie liewer het as jou werk nie, is jy my nie werd nie. Vandag is die grootste taak van kinders van die Here om met ander kinders van die Here te praat en te sê, het jy afwagting? Het jy 'n vreugde in jou hart vir die dag wanneer Jesus Christus jou sal kom haal? Wat daai dag is, wanneer hy op die wolke sal kom, of die dag wanneer ek my asem sal uitblaas as gevolg van iets, 'n siekte, of miskien in die toekoms dat iemand my doodgemaak het vir die van evangelie van Jesus Christus. Is dit 'n dag waarna ek uitsien? In Johannes 2 vers 28, en nou my kinders, bly in hom. Bly in hom. Sodat ons vrymoedigheid kan hê wanneer hy verskyn en nie beskaamd van hom weggaan by sy wederkoms nie. Bly in hom. Ons het nodig om mekaar elke dag op te roep en te sê, bly in hom. Bly in hom. Openbaring 22 vers 12, en kyk, ek kom gou en my loon is by my, om elkeen te vergeld soos sy werk sal wees. Om elkeen te vergeld soos sy werk sal wees. Ek wil saam met julle 'n gelykenis gaan, net om hierdie hele ding uit te beeld van mense wat 'n afwagting het.
'n afwagting gehad het vir die meester wat sou terugkom en hoe dit lyk as mense nie 'n afwagting het nie. Lukas 19 vers 11. Kom ons maak ons Bybels daar oop. Lukas 19 vers 11. Lukas 19 vers 11. En terwyl hulle na hierdie dinge luister, Lukas 19 vers 11, en terwyl hulle na hierdie dinge luister, vertel hy nog 'n gelykenis by. Omdat hy naby Jerusalem was en hulle gedink het dat die koninkryk van God onmiddellik sou verskyn. Hulle het die afwagting gehad, hulle gaan nou binnekort gaan die koninkryk van God kom en hulle gaan heers. En omdat die Here geweet het dit gaan nie so vinnig wees nie, vertel hy hierdie gelykenis, vers 12. Hy het dan gesê 'n man van hoë geboorte het na 'n ver land gereis om vir homself 'n koningskap te ontvang en dan terug te kom. So hier's 'n ou wat, hy gaan sy koningskap ontvang en dan gaan hy weer terugkom. Vers 13. En nadat hy 10 van sy diensknegte geroep het, gee hy hulle 10 ponde en sê vir hulle dryf handel daarmee totdat ek kom. Maar sy medeburgers het hom gehaat. Wie sy medeburgers? Die Jode. Mense wat in die wêreld is. Hulle haat die Here. Okay, daar's niks tussenin. Jy moet nie vir een oomblik dink as mense mooi praat oor die Here, ja, die Here is daar en ja, dis wonderlik en so aan. Mense haat die Here. Die oomblik as hulle ontbloot word en hulle word gekonfronteer met die lewende woord van God, dan kom dit daar vore dat hulle die Here haat. Hulle haat hom. Hoekom? Want ek het hulle vertel hulle bose werk. Oomblik as die bose werk ontbloot word deur die woord van God, wat is mense se siening oor God? Hulle haat hom. En hier sê die Here, maar sy medeburgers het hom gehaat. En 'n gesantskap agter hom aangestuur om te sê ons wil nie hê dat hierdie man koning oor ons moet wees nie. So hulle wou hom nie koning gehad het. En dan wat gebeur is vers 15 en toe hy terugkom nadat hy die koningskap ontvang het, sê hy dat daardie diensknegte aan wie hy die geld gegee het by hom geroep moet word, so dat hy kon weet wat elkeen met tans die handel verdien het. En die eerste het verskynlik sê, meneer, die pond het 10 ponde wins gemaak. En hy sê vir hom, mooi so, die goeie diensknegt, omdat jy minste getrou was, moet jy gesag hê oor 10 stede. Die tweede het ook dieselfde, wonderlike verhaal. Hy het 'n klomp 5 ponde, van die 1 pond het hy 5 ponde gemaak. Vers 20, en 'n ander een kom en sê, meneer, hier is die pond wat ek in 'n doek weggesit het. Want ek was bang vir die, omdat u 'n strawwe man is. U neem weg wat u nie uitgesit het nie en maai wat u nie gesaai het nie. Okay, so daar gaan ouens wees wat in die kerk gaan sit. Onthou hulle is die ouens wat die ponde ontvang, okay? So is mense wat sê hoor hier ek ken die Here, ek wil vir die Here lewe. Dis die ouens wat die ponde, die ander groep is die mense in die wêreld. Dis die ouens wat hom haat. Dis die ouens wat niks met hom wil doen nie. Maar nou sien ons dat binne die kerk en is met die klein letter K, sit daar ook 'n man wat eintlik wat is. Hoe voel hy eintlik oor hierdie man? Hierdie koning. Hy haat hom. Luister na sy woorde. Luister na sy woorde. As jy hierdie man se woorde hoor, dan hoor jy 'n man wat hom haat. Hy sê want ek was bang vir hom omdat hy 'n strawwe man is. Hy neem weg wat hy nie uitgesit het nie en maai wat hy nie gesaai het nie. So hy is nie wat nie. Hy is nie regverdige man. Hy is nie 'n goeie man. En die ongelooflike is eintlik dat die koning wat die 1 pond vir hom gee en dit vir hom verniet gee, beeld eintlik die teendeel uit. Want hy gee vir hom wat hy nie verdien het nie. Het hy dit vir hom gegee? Vers 22 toe sê hy vir hom, uit jou mond sal ek jou oordeel, slegte diensknegt. Jy het geweet dat ek 'n strawwe man is wat wegneem wat ek nie uitgesit is nie en maai wat ek nie gesaai het nie. Waarom het jy dan nie my geld aan die wisselaars gegee? Dan kon ek dit by my koms met rente ingevorder het nie. Hoekom het jy nie maar net my geld gevat en dit daar in die bank gaan sit nie? Hoekom het jy nie net laat hulle rente vir my verdien nie? As jy so bang was vir my. Jy so bang was vir my, hoekom het jy nie iets gedoen nie? As jy sê, jy is vrees bevange vir my, dan sou jy iets gedoen het. Maar eintlik vrees jy my nie.
Dan sal die dag aanbreek as Jesus Christus weer sal terugkom wat mense angs bevange en vrees bevange sal wees as hy hulle sal straf. Vanmôre het ons nodig om mekaar te sê. As jy sê ek het 'n verlange dat Jesus Christus moet terugkom. Ek is hierdie persoon wat in afwagting lewe dat Christus moet terugkom. Is jy besig met die opdrag wat Jesus vir jou en vir my gegee het? Is ons besig om in gehoorsaamheid aan hom te lewe? Is ons besig om in 'n wêreld in te gaan en vir 'n wêreld te sê, kom ek vertel vir jou. Jesus Christus is op pad. Het hierdie week 'n boek van Francis Schaeffer gelees. En Francis Schaeffer sê die probleem met die tyd waarin ons lewe en hy het 50 jaar terug geleef. 50 jaar terug. En Francis Schaeffer sê die probleem met die mense van ons dag is, hy sê as ek 75 minute het om met iemand oor die evangelie te praat, 50 minute van daai 75 minute sal ek net gebruik om vir mense te vertel dat hulle onder die raad van God staan. Want mense het nie meer idee hoe sondig hulle werklik is nie en daarom soek hulle nie meer 'n verlosser. Die oomblik as ek verstaan wie ek is, die oomblik as ek verstaan dat ek onder die wraak van God se staan, die oomblik as ek verstaan daar's niks goeds in my nie, dan soek ek 'n verlosser. Maar die meerderheid mense wat jy môre mee te maak gaan hê en wat jy môre mee gaan gesels, kan ek jou een ding sê, het geen idee wie hierdie God is voor wie hulle staan. En daarom is hulle soos hierdie man wat maar sy geldjies weggesteek het en maar aangegaan het met sy lewe. As jy sê jy is 'n kind van die Here, is jy iemand wat bewus is van die teenwoordigheid van God en daarom lewe jy elke dag in jou lewe, lewe jy in vrees voor God. Vrees voor God. Vrees. Nuwe Testament, vrees God. Dit beteken nie ek verloor sy liefde nie. Dit beteken nie ek verloor sy genade nie. Dit beteken ek verloor sy barmhartigheid. Maar dit beteken ek is nog steeds bewus van ek wandel voor 'n heilige God. In Romeine skrywe Paulus aan die gemeente, hy sê Romeine 13 vers 12, die nag het ver gevorder en dit is amper dag. Laat ons dan die werke van die duisternis aflê en die wapens van die lig aangord. Laat ons welvoeglik wandel soos in die dag. Laat ons welvoeglik wandel soos in die dag. Hoe is jou wandeling? As jy elke dag wandel met die besef dat die Here Jesus gaan terugkom en ek wandel in sy teenwoordigheid, die heerlikheid van die Here is by ons en ek wandel in sy heerlikheid. Dan hoe moet my lewe lyk? Hy sê laat ons wel voeglik wandel soos in die dag, nie in brassery en dronkenskap nie. Nie in ontug nie. Onsedelikheid. Wat ek kyk, wat ek lees, ontug. Ongebondenheid. Nie in twis en neidigheid nie. Maar beklee julle met die Here Jesus Christus en maak geen voorsorg vir die vlees om sy begeerlikheid te bevredig nie. Dit is belangrik. Maar beklee julle met die Here Jesus Christus en maak geen voorsorg vir die vlees om sy begeerlikheid te bevredig. Wat wil die vlees vanmôre in 2021 vir jou sê wat sal maak dat jy die Here nie gaan gehoorsaam nie? Dink dan. Dink gou daaraan. Wat sal jou vlees vanmôre vir jou sê in 2021 wat sal veroorsaak dat jy nie gehoorsaam aan die Here kan lewe nie? Sal hy vir jou sê, jy moet jouself oppas. Jouself oppas, jy gaan net sterwe. Jy moet dan nou nie roekeloos wees nie. Dit is my baie interessant, ons lewe in 'n tyd dat mense vir my sê, Johannes het erediens te doen, is jy nou roekeloos? En wonder ek by myself, het jy al ooit 'n ontmoeting met Jesus Christus gehad? Ek besef net vandag, dis roekeloos om nie 'n diens te doen. Want as die Heilige God gesê het, Sondag kom julle by mekaar, dan moet ons sê, Here, Sondag kom ons by mekaar. En die oomblik as ek aan God gehoorsaam is, kom ek sê jou my liewe broer en suster, die oomblik as ons gehoorsaam aan die Here is, is ons nie meer roekeloos.
Dis hoekom ek kom begin met die storie, die begin van 'n familie wat op pad is. 'N Familie wat op pad is om hulle lewens dalk te verloor in die eerste eeu, waar Bedem gelowiges hulle lewens verloor het, waar Nero jong kinders gegryp het, wat Christene was, hulle uit die kerk uit gesleep het, en hulle met pik bespruit, struik het, oral pik gesmeer het, op hulle op 'n paal gesit, en na sy feeste toe aangeryd in sy koes, en die Christene se kinders wat besig om te brand. Weet jy van daai tyd? En elke dag het Christene net aangegaan om die evangelie van Jesus Christus te vertel aan 'n wêreld wat verlore is. Want hy is dit werd. Want hy is dit werd. Hy het gesterf aan die kruis. Sodat in hom ons vrygespreek kan word van die sonde wat hier binne in my woon. Die sonndagmôre toe 'n paar vroue op pad is na die graf, bang, hartseer. Toe hulle by die graf kom, is die graf leeg. Een paar mense by die Jerusalem stap saam met Jesus. En die volgende oomblik word hy opgeneem in 'n wolk, die heerlikheid van God. En hy word weggevat. En engele getuig, hy gaan weer terugkom. Hy gaan weer terugkom. Hy gaan weer terugkom. Party van ons gaan hom nie sien op die wolke as hy terugkom nie, maar ons gaan sterwe en ons gaan staan in sy teenwoordigheid. Maar daar gaan 'n dag aanbreek wanneer Jesus Christus op die wolke sal terugkom met die sekel in sy hand. En ek wil vir jou vra vanmôre, gaan jy dan bang wees? Gaan jy dan vreesbevange wees? Gaan jy dan sê berge val op ons? Of gaan jy geleef het vir hom en daarom die oomblik as jy hom sien kom, as jy opgewonde en die volgende oomblik word jy opgevat in die lig na hom. Vir my is die lewe Christus. En die sterwe dis 'n wins. Amen. Kom ons buig ons hoofde. Dankie Here Jesus vir u wonderlike liefde. Dankie dat ons in u genade hierdie diens so kon klaarmaak. Here, u is groot. En aan u liefde is daar geen einde. Hoe wonderlik om te besef, Here, dat u heerlikheid van die Ou Testament, die wolk, dat u gekom het en u het by ons kom woon. Die heerlikheid van God het tussen ons kom wandel. Immanuel. En oral was daar getuienis wat gelewer is deur U wat gesê het, dit is my seun, gehoorsaam. Vandag weet ons, Here, dat die uitstorting van die Heilige Gees het hier weer in ons kom woon deur die Gees. En U is by ons, net soos U beloof het vir die volgelinge, ek sal julle nooit begewe en julle nooit verlaat nie. So het dit 'n waarheid geword op Pinksterdag, toe met vier vlamme die teenwoordigheid van God naby gekom in ons kom woon het. O Here, mag ons elke dag besef dat ons wandel in die teenwoordigheid en dat ons dit werklik waar ook in vrees sal doen met 'n opgewondenheid dat ons vrygemaak is deur die bloed van Jesus Christus en
daarom kan ons in U teenwoordigheid nou wandel. Ons loof en ons prys U. Amen.